Okay guys, vandag se workout, equipment, nou equipment, julle gaan die selfe workout doen vandag. Vandag se is dead by burpees, dit is 'n bietjie harde term nou, so ons maak dit maar sweat by burpees. Dis maklik, is every minute on the minute, so jy begin klok, horlosie, enige ding. Jou eerste minuut moet jy 5 burpees doen. Right, dan die tyd wat oorbly, rus jy. As die klok die volgende minuut slaan, tel jy elke keer 'n burpee kwyt. So as dit minuut 2, 6 burpees, rus. Minuut 3, 7 burpees, rus. So jou burpees gaan meer raak, jou rustyd gaan minder maak. Dan kyk hoe ver kom julle, minuut 16 of 17, dan push your score, en dat weet ons wat het is, onthou een burpee, full extent, kom ons maak het game burpees, of game standaard burpees, en druk op staan, julle mond af, op die vloer, opkom, en hande klap, achter die kop. Enjoy!